Die wêreld verkondig allerne dwaalleer as dit by Bybelse beginsels kom. En mense wat die Bybel nog nie so goed ken nie of nog nie so volwasse in die geloof is nie, eet hierdie dinge vir soetkoek op. Daar kan 'n klomp voorbeelde genoem word. Ek wil fokus op een voorbeeld, 'n gesegde wat sê Jesus aanvaar jou soos jy is. Dit is 'n algemene ding, ons hoor dit gereeld, mense sê dit baie. Ons aanvaar dit as die waarheid. En ek wil vanoggend vanuit die woord van die Here vir u bewys dat dit nie die waarheid is nie. Ons lees Johannes 4 vers 16 tot 18. Jesus sê vir haar, gaan roep jou man en kom hier. Die vrou antwoord en sê, ek het nie 'n man nie. Jesus sê vir haar, jy het reg gesê, ek het nie 'n man nie, want jy het 5 mans gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Dit het jy met waarheid gesê. Liewe vriende, die Here Jesus sit by 'n put en wag vir sy disippels om van die dorp af terug te kom. En daar by die put is ook 'n Samaritaanse vrou. En die Here Jesus tree met haar in gesprek. Hy wil vir haar verlossing kom bied. Maar hierdie vrou het sonde in haar lewe, soos elkeen van ons. En die Here Jesus kom spreek haar sonde aan. Hy konfronteer haar met haar sonde. Sy is almal se vrou, soos ons kan aflei vanuit hierdie gedeelte. En Jesus spreek haar losbandigheid aan. Want u sien, liewe vriende, deur Jesus aanvaar niemand soos hy is nie. As dit waar was, dan sou die Here Jesus mos nie 'n woord gesê het oor haar sonde nie. Dan sou hy dit mos maar net laat staan het. Maar hy spreek haar sonde aan. Hy spreek haar losbandigheid aan. Hy bied vir haar die lewende water, maar sy moet haar sonde laat staan. Ons moet ophou maak asof Jesus nie 'n probleem het met sonde nie. Ons moet ophou maak asof Jesus maar net sonde oorsien. Asof Jesus ons maar aanvaar soos ons is. Ek en jy, ons moet verander. Ons kan nie ons natuurlike self voor God wees en deur hom aanvaar word nie. Die katekismus sê dit baie duidelik. Ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Dit is wie ek is. Ek moet verander. Ek moet my sonde laat staan. En wanneer ek die offer wat Christus gebring het reg verstaan, dan laat staan ek my skuld en my sonde. Ek laat staan dit, want dit word nie teen my naam opgeteken nie, maar teen die rekening van die Here Jesus. En hy daarvoor aan die kruis gesterf om my te vergewe. En daarom wil ek nie meer sonde doen nie. Daarom wil ek nie meer volhard in die sonde nie. Want ek word verander deur die Gees en ek groei op hierdie pad van heiligmaking, sodat ek hoe langer hoe meer die beeld van Christus die wêreld kan indra. Jesus aanvaar niemand soos hy is nie. Ek moet verander. Ek moet nuut gemaak word. Ek moet wedergebore word. Ek moet gelei word deur die Gees. Ek moet groei in heiligmaking. Jesus aanvaar niemand soos hy is nie. Jesus aanvaar niemand soos hy was nie. Ek moet verander. Ek moet nuut word. Ek met my sonde voor die Here Jesus kom bely en dit laat staan. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, Here, ons smeek van U. Here, maak ons nuut. Maak van ons nuwe skepsels. Laat ons die ou mens afsterf. Laat ons nie meer volhard in die sonde nie. Maar laat ons eerder groei en heilig maak. Sodat ons hoe langer hoe meer die beeld van Christus kan uitstraal. Laat ons daar die vuil jas van sonde sal afskud en elke dag vir U lewe. Ons vra hierdie dinge in die naam van die Here Jesus. Amen.